sinyal eh. Kalau sinyal tu ikut bayar orang charge. Ada sih tu. Mic tak off the private tu. Nader es. Ada komen kan. Lucky for ek wil hier dan lig. Hulle hou vas en baie mense gryp hulle. En dan wat hulle doen. Ook hierdie slang seer. Hulle trek hom uit die boom uit. En laat hulle met die staartjie pas. Ek wil hê hy moet self na so sy. Kom nou bro. Is so raak. So raak. So raak. Weet jy? Jy gaan nêrens. Hulle trek aan die arme slang so hard. Dat hulle hom op die einde van die dag seer maak. En die ding wat jy nie wil doen is om hom aan hom te trek nie. Kas is 'n pragtige boomslang.